unless I see the nail marks in his hands and put my finger where the nails were, and place my hand into his side, I will not believe. Even if I have to die with you, I will never disown you. Were not our hearts burning within us while he talked with us on the road? Then their eyes were opened, and they recognized him. Stop doubting and believe. It's a new day. Dis 'n nuwe reeks wat ons vandag afskop en dis 'n reeks wat ek regtig waaroor opgewonde is om te sien wat die Here kom doen in jou lewe. En dit deur stories van gebeure wat Jesus gedoen het en wat gebeur het met mense net na sy opstanding. Ons het laas naweek Paasnaweek gevier. Dit voel al soos 'n maand terug. Sjoe, en dit was net laas naweek. Maar hierdie reeks gaan werklik oor wat het gebeur as Jesus aan mense verskyn het net na sy opstanding. Maar daar's iets nuuts wat gebeur het in terme van sy gesprekke, in terme van die mense se belewenis. Sy koninkryk het gekom. En hy kom spreek hierdie lewe in 'n nuwe koninkryk aan. Die werklikheid van wat dit is. Hy staan op en ons kan beleef en in die volgende 3 weke gaan ons bietjie gesels oor die volgende konsepte. Hy staan op en ons beleef hierdie nuwe openbaring van wie hy is. Want sien, hy het 'n klomp uitsprake gemaak voor die kruisiging, maar mense het dit nie verstaan nie regtig geweet wat hy sê nie. Maar hier is 'n nuwe openbaring wat kom, 'n nuwe manier om hom te sien. Daar's 'n volkomme herstel, 'n terugbring na sy oorspronklike intensie met die mensdom, wat in 'n oomblik gebeur. En daar's ook hierdie verdieping in geloof. Vir mense wat sê, ek glo op 'n nuwe manier, ek het 'n nuwe oortuiging van dit wat ek gesien het. En as ek dit in 3 Engelse woorde vir jou kan opsom, dan gaan ons die volgende 3 weke gesels oor revelation, restoration and repositioning. Okay, dis die 3 R's sodat jy lekker kan onthou. Okay? Revelation, restoration and repositioning. En vanaand gaan ek 'n bietjie stil staan by die eerste ene, maar ek wil hê jy moet besef dat hierdie is 3 ontmoetings wat Jesus gehad het met of 'n individu of 'n groepering van mense wat in daai oomblik hulle toekoms bepaal het. Wat in daai oomblik alles kom verander het vir hulle. En hier's wat ek weet. Jesus wil so 'n ontmoeting met jou ook hê. Hy wil 'n ontmoeting hê waar jy in een oomblik jou hele lewe herposisioneer in dit wat hy oor jou uitspreek. In een oomblik by 'n plek kom waar jy jouself herbelyn en waar daar soveel diepte kom in jou verstaan van wie hy is. So vanaand is nie net 'n informasie preek nie, maar ek wil hê jy moet van die begin af jou hart oop hou vir dit wat die Here wil kom sê vir jou. En vandag gaan ons stil staan by 'n ontmoeting wat hy gehad het met sy disippels, maar nie een van die 12 disippels nie. Daar was 'n groepering van mense wat oral ook saam met Jesus getrek het. Die 12 was naby, maar daar was 'n groter groepering en nou daar's verskillende opinies oor hoeveel mense dit was. Party sê 70, party sê 120. Maak nie saak nie, dit was deel van daai en ek wil hê jy moet vanaand jou Bybel oopmaak by Lukas 24 en ek gaan nie elke versie vir jou lees nie. So maak asseblief jou Bybel oop by Lukas 24 en check saam met my. Want anders gaan ek vir jou 'n klomp nonsies kan vertel en jy gaan my glo. Okay, so Lukas 24, so in die helfte van die hoofstuk, vertel die storie van 2 mense wat op pad is na 'n klein dorpie toe met die naam Emmaus. Sommige ek 'n spel vir die gemaak het op my notas, kan jy dit glo?
klein dorpie met die naam Emmaus. En hierdie twee mense is besig om na Paasnaweek, na dit wat gebeur het aan die kruis, hulle het gesien hoe Jesus aan 'n kruis opgehang, hulle weet hy's in 'n graf gesit, en dis die 3de dag, en hulle is op pad terug na hulle huis toe, wat op daai stadium dis so tussen 11 en 12 kilos weg is. Okay, nou ek weet nie, hoe lank stap jy 11 of 12 kilos? Okay, het jy dit al gedoen recently? Nee, jy klim in 'n kar en jy ry, okay? Maar 11 tot 12 kilos vat jou, hang af hoe fiks jy is, tussen 3 en 5 ure om te doen. Okay, vir party mense, waar's ry nou met al sy wonde? Dit gaan hom dalk so bietjie langer vat om te loop tot by Emmaus. Maar in elk geval, hulle is by 'n plek waar ek wil amper vir jou sê, hulle vlug weg uit Jerusalem uit. Want sien wat gebeur het is, hulle het gedink Jesus gaan hulle kom red uit die Romeinse ryk uit. Jesus is hierdie figuur wat die hele politiese wêreld vir hulle gaan kom verander, hulle hele ekonomiese wêreld vir hulle gaan kom verander, en nou is hy dood aan 'n kruis. As ek hulle was, sou ek most probably ook gevlug het. En terwyl hulle loop, sê die Bybel, hulle is besig om met mekaar te redeneer, hulle is besig om te stry oor die woord, oor dit wat gebeur het, oor dit wat uitgespreek is, maar nou is dit nie 'n realiteit nie. En dit is vir my baie interessant, in daai oomblik is waar Jesus by hulle aansluit. En die Bybel sê, hulle kon nie sien wie hy is nie, hulle kon hom nie herken nie, dit was van hulle weerhou om te sien. Nou dis vir my 'n interessante konsep, want hoe gaan Jesus homself wegsteek vir iemand? Imagine gou, ek sê vir jou, Jesus steek homself vir jou weg. Dan sê jy van nee, dis nie wat ek al hier gehoor het nie. Okay? Ek hoor juis Jesus kom sit homself buite, dat ons hom kan ontmoet, dat ons hom kan sien, dat ons hom kan beleef. Maar hier sê die woord vir ons dit. In hulle gesprekke lei na 'n plek toe waar Jesus vir hulle sê, maar julle verstaan nie. Hoekom verstaan julle nie? En ek wil hê voor ons na die skrifgedeelte toe gaan, wil ek hê jy moet gou die volgende besef. Dat Jesus kom hê met hulle hierdie gesprek oor 'n klomp goeters, want hulle verstaan nog nie wat die doel was van Christus om te sterf nie. En imagine gou in hierdie oomblik waar hulle sê, maar Jesus moes ons gered het van die Romeinse ryk. Jesus kom en hy daag op en hulle erken hom dalk. Wat gaan hulle glo? Jy sien, nou gaan Jesus kom en die Romeine uitmekaar uitdruk. Maar Jesus het 'n groter plan. Jesus kom sê vir hulle, en ek wil hê ons moet dit saam lees in Lukas 24:25 tot 26 die volgende. Toe sê Jesus vir die twee mans, hoekom verstaan julle nie wat gebeur het nie? Hoekom wil julle nie glo wat die profete gesê het nie? Die profete het gesê, die Christus moet eers swaar kry en dan sal hy koning word. Hier sê die Bybel, en Jesus kom vertel vir hulle, ek wil hê julle moet iets dieper verstaan as dit wat julle dink. Glo julle nie die profete nie, glo julle nie al die uitsprake wat gemaak is nie, en hier het Jesus dit kom vervul nie. Hoekom glo julle dit nie? En wat die vertalings noem hulle actually dwaas. Sê as julle dom. Okay. Verstaan jy nie? Maar wil jy met besef wat hier gebeur? Jesus lei hulle na 'n plek toe waar hulle beter verstaan moet hê, want hulle loop rond met hierdie een manier van dink. Van ek wil amper sê godsdiens wat sê dis die waarheid en ek wil dit glo. Maar dit belyn nou nie met my huidige omstandighede nie. Jesus het gesê hy gaan ons kom red. Maar nou is hy dood. Jesus het gesê hy gaan ons omstandighede kom verander. Nou moet ons wegvlug, want ons sien dit nog nie. En hulle word vasgevang in hulle eie denke.
En ek wil hê jy moet besef dat as hulle Jesus gesien het voor Jesus hierdie kom challenge het, sou hulle nog steeds vasgevang gewees het. Maar wat Jesus kom doen in hierdie oomblik is, hy vat hulle deur die woord en hy vat hulle van Moses en wat daar gebeur het en wat hy daar gesê het, reg deur tot die heilige plek waar hulle was. En hy sê vir hulle, ek wil hê julle moet besef, hierdie gaan oor my koninkryk of die koninkryk van God en dit gaan oor hierdie nuwe dag wat aanbreek. Daar is hierdie nuwe ding wat ons sê Christus is die middelpunt van nie net die Israeliete se bestaan nie, maar die hele mensdom. Jesus het nie gekom om vir Israel te red nie. Hy het gekom om die hele wêreld te kom red. En ek wil hê jy moet die significance van hierdie moment verstaan. Die moeilikheid is dat hulle ontvang hierdie kennis, maar hulle kan nog steeds nie sien nie. Hulle is nog steeds blind van wie voor hulle staan. En die significant van hierdie moment is die woord word vir hulle oopgebreek, word vir hulle gegee. Deur wie? Die woord homself. Johannes sê dat die woord het mens geword en onder ons kom woon, dis Jesus. Hierdie woord word oopgebreek deur die woord homself en hulle kan nog steeds nie sien nie. Dis asof Jesus saam met jou Bybelstudie doen en jy is soos van nee. Ek sien nog steeds nie wat jy sien nie. Jy kan die Bybel uit jou kop uit ken. En dis wat hier gebeur, maar nog steeds nie hoor of sien wie hy is nie. Hoeveel keer het jy al in jou lewe die woord voor jou gehad? Jy sien dit, maar jy sien dit nie vir wat dit werklik is, soos wat Jesus het sê nie. Want my waarheid bely nou nie met hierdie waarheid nie. Here, ek het U vertrou om hierdie in my lewe in plek te stel. En dit gebeur nou nie. Of Here, ek sal nooit glo soos daai ander mense glo nie. Hulle is seker U favorites. Of Here, my lewe is nou maar net een moeilikheid na 'n ander ene en dit gaan nooit ophou in my lewe nie. Ek kan nie sien wat U sien nie. Ek hoor die mooi stories, maar my lewe bely nie met dit nie. Ek dink Jesus is nie lief vir my nie. Ek sukkel om sy plan te sien in al die gemors wat op hierdie stadium in die gang is. Nie noodwendig in jou lewe nie, maar dalk in die wêreld. En ek wil vir jou sê, ons as Christene het vandag hierdie nuwe openbaring. Ons het hierdie storie om te sien dat mense blind gemaak is deur Jesus, sodat hy eers hulle hele mindset kan verander. Om by 'n plek te kom waar hulle werklik kan sien met hulle eie oë wie Jesus is. Want sien, hulle hoor, en die Bybel sê dit vir ons, hulle hoor daai oggend by van die mense dat die graf is leeg. Jesus is nie meer daar nie. Maar wat is hulle opinie daarvan? Ons moet vlug. Ons moet hier wegkom. Jesus het gesê hy gaan opstaan, maar ons sien dit nie. Maar hier loop hy saam met hulle. Ek en jy loop met hierdie waarheid. Maar nog steeds sien ons partykeer nie. My vraag aan jou is, wat het jy nodig om werklik te kan sien? Wat het jy nodig in jou journey saam met die Here om werklik by 'n plek te kom waar jou oë oopgaan vir sy waarheid? Vir die volheid van sy waarheid. Was hierdie ongelooflike mooi kommentaar deur
N.T. Wright. En hy maak vir my 'n mooi beeld en yes, dis 'n opinie van baie, want ek wil vir julle sê die ouens is so die mekaar in terme van hulle opinies rondom dit, maar hy vergelyk hierdie moment met die moment in die tuin van Eden waar Adam en Eva die vrug vat en dit eet. En die woord sê vir ons in daai oomblik het hulle oë oop gegaan en hulle kon sien. Maar wat het hulle gesien? Hulle het hulle naaktheid gesien, hulle het hulle skaamheid gesien, hulle het hulle sonde gesien in daai oomblik. En N.T. sê, dis asof hierdie oomblik wat daar gebeur het, deurgetrek word na hierdie oomblik toe en Jesus kom en hy sê, ek wil weer hê, julle moet iets uit my hand uitvat, ek wil die brood vir julle oopbreek en ek wil hê, julle moet weer kan sien, maar julle op 'n ander manier kan sien, julle moet kan sien wat die waarheid is, wat ek vir julle wil gee. Ek wil nie vir julle woord gee nie, ek wil vir julle die brood van die lewe kom gee. Ek wil hê jy moet begin besef, dat daar is iets meer as die. Nou net so vinnige side note. Die twee mense wat hier geloop het, en N.T. is een van die ouens wat hierdie glo, jy het nou gesien, ons het gelees in die Bybel, daar staan die twee mans wat geloop het. Maar daar is nie in die oorspronklike teks gesê dis twee mans nie, hulle het aangeneem as twee mans. En N.T. Wright sê, maar as ons gaan kyk na die skrif, een van die ouens wat daar geloop het was Kleopas. En Kleopas word ook gemention by die kruisiging. In Johannes 19 vers 25 staan daar, Kleopas het saam met Maria en die ander disippels by die kruis gestaan. En Kleopas was getroud met 'n ander Maria. Daar was nog 'n Maria. Okay, Maria was 'n common naam. Okay, soos Roan en Reynou. Okay? Nie common nie, net soos algemeen, okay? Algemeen. Of Pieter, okay? So hulle sê dat hier stap hierdie twee mense saam met Jesus, 'n man en 'n vrou, en Jesus kom en hy maak hierdie moment. Het jy ooit gewonder hoekom is hierdie gedeelte in die Bybel? Hoekom is dit so belangrik dat hierdie twee mense wat ons nie eers ken nie, hierdie ontmoeting met Jesus het? Dis die tweede ontmoeting wat hy het nadat hy opgestaan het. Die eerste een was met Maria by die graf. Hierdie is die tweede een. Ek sou gedink het dit sou dalk aan Petrus of van Johannes of een van die ander disippels gewees het, want dit is belangrik. Maar is hierdie twee mense. En hy kom by 'n plek waar hulle hierdie ontmoeting met hom. En hoor gou wat sê Lukas 24 vers 30 tot 31. En toe hy met hulle aan tafel was, neem hy die brood en dank. Hy breek dit en gee dit aan hulle. Toe is hulle oë geopen en hulle het hom herken. En hy het uit hulle gesig verdwyn. In daai oomblik gebeur daar iets met hulle. Daar's 'n stuk openbaring wat hulle kry. Hulle oë word oopgemaak om werklik te sien wie Jesus is. En hierdie woord wat daar gebruik word, herken. Is nie soos wat ek en jy dink, okay, sien, ek het gedog dis jy wat ek gesien het daar by die Spar nie. Ek het jou herken nie. Of iemand wys vir jou 'n foto van iemand en ek herken daai ou. Dis nie die herken wat hiervan gepraat word nie. Die oorspronklike woord wat hier gebruik word is epigenosko. Nou epigenosko, jy hoef nie die woord te onthou nie. Maar as jy hom direk na Engels toe vat, nie Afrikaans toe nie, gaan vir julle jok. As jy hom direk Engels toe vat, dan beteken hy amper die volgende, dis to aptly, experientially know. Wat beteken dit? Om fittingly, in the right way, correctly knowing, okay? Om deur experience iemand intimately te ken. En te ken tot in die diepste toe. Daai woord gnosko word gebruik as intieme kennis. So hierso is 'n oomblik waar die brood word gebreek en hulle oë word oopgemaak en is nie net van, dis Jesus nie. Okay? Ewe skielik sien hulle hom vir presies wie hy is en iets breek oop in hulle lewens en daai oomblik kom verander nie net hulle huidige omstandighede nie, maar daai oomblik kom verander hulle toekoms. Daai oomblik kom verander hulle besluite en hulle denke. Dit verander hulle harte, dit verander hulle aksies.
Dit verander alles in hulle lewens. Dis 'n hele nuwe dag vir hulle. Heeltemal. Alles het in daai oomblik vir hulle nuut geword. Ek wil hê jy moet besef dat 'n ontmoeting met Jesus nie net kennis van hom is nie, maar dit verander jou kennis in iets meer. Sonder dat ek en jy in hierdie persoonlike intieme verhouding met Jesus staan, is daar nie 'n manier wat ons kan beleef wat hy wil hê ons moet beleef nie. 'n Ontmoeting met hom verander jou hele wese. Jy sal nooit weer dieselfde wees nie. Hoeveel julle hierdie quote lees van N.T. Wright, en hy is, soos ek gesê het, een van die ouens wat glo dat dit 'n koppel was. En nie noodwendig 2 mans nie. Het sê die volgende: The couple at Emmaus, probably Cleopas and Mary, husband and wife, discover that a long curse has been broken. Death itself has been defeated. God's new creation, brimming with life and joy, new possibilities, has burst in upon the world of decay and sorrow. In 'n oomblik besef hulle daar gebeur iets en hulle hardloop terug Jerusalem toe. Daai 12 kilometer hardloop hulle terug om terug te gaan na die disippels toe om vir hulle te sê hier's wat met ons gebeur het. Nie net ons het vir Jesus gesien nie, maar alles wat hy gesê het is waar. Ons hele lewe is weer terug na dit wat hy beloof het en soveel meer. Wat van die vrees van die Romeine? Gone. Wat van die hartseer van 'n oomblik voor dit? Weg. In 'n oomblik verander hulle denkwyse van Jesus moet ons kom red van die Romeine. Nou Jesus het vir ons heeltemal iets nuuts kom gee. Wil jy moet besef dat hierdie skrifgedeelte kom sê vir ons soveel. Kom bring ek en jou by 'n plek waar ons sê ek wil so 'n ontmoeting met my Vader hê. Ek wil so 'n ontmoeting met Jesus hê sodat ek kan besef wat hierdie nuwe koninkryk is, wat hierdie koning is wat opgestaan het, wat sy koninkryk kom uitspreek. Maar ek wil vir jou vra, wat keer ons? Wat keer ons om hierdie te beleef? Het jy vandag dalk 'n verkeerde of 'n ou beeld van Jesus? Wil jy hom op jou terme ontmoet? Of gaan jy vanaand jouself oopstel om te kom sê, Here, ek wil sien, want miskien is ek blind. Of is jy dalk teleurgesteld en dinge wat gebeur het nie soos jy dit wou gehad het nie, of wat jy gedink het dit gaan wees nie. God het vir my gesê hierdie gaan gebeur en toe het dit nou nie so uitgedraai nie. Of ek het gedink die Here sê vir my hierdie en hierdie het toe nou anders uitgedraai. Of miskien, net miskien, wag jy vir 'n stem. Maar die Here gaan nie vir jou sê nie, want hy sê en hy sê en hy sê en jy luister nie. Hy wil ook brood breek en in jou hand kom sit. Wil jy moet weer eens besef, daai oomblik wat Jesus gesê het en die kennis kom oordra het hulle nie gesien nie. Maar die oomblik toe hy die brood breek en vir hulle gee, toe is daar openbaring. Toe is daar openbaring. So wat sê hy oor jou? Nou wil vra dat julle vir almal broodjies sal uitdeel vanaand.
Terwyl jy die broodjie so het, wil ek hê jy moet besef, my kind, my skat. Daar. Wat sê hy oor jou lewe? Wat sê hy oor jou roeping? Wat sê hy oor jou identiteit? Wat sê hy oor jou ouerskap, jou huwelik? Wat sê hy oor wie jy is? Wat sê hy oor jou worth? Wat sê hy oor jou toekoms? Vir elkeen van ons is daar 'n ander openbaring. En ek wil hê jy moet hierdie stuk brood vat. En ons gaan 'n moment hê waar ons nou 'n respons gaan hê, waar jy kan sit en net by die Here hoor. En wag en vertrou dat hy hierdie brood vir jou gaan oopbreek, hierdie nie net kennis nie, maar hierdie openbaring van wie hy is in jou lewe, hierdie revelation wat hy vir jou kom gee, want revelation verander jou. En nou wil jy kom uitdaag dat hy jou bedien vandag. Dat jy sal besef dat dit wat hy gedoen het is nie net om sy liggaam te breek vir jou nie, dit is ook. Maar wat hy in hierdie moment kom doen het is om te sê, ek wil hê jy moet lewe nie op net kennis van my nie, maar verhouding, openbaring van wie ek is in jou lewe. Wat my uitspraak is oor daai ding waar jy oor worry. Daai ding wat jy oor top, daai ding wat jy nog vashou en sê ek sien dit op my eie manier. En ek wil hê ons moet terwyl die worship team ons bedien, vat tyd en hoor by die Here. En net voordat wil ek hê ons moet 'n gebed saam doen. So maak dit jou oor toe saam met my. Here, ons wil vandag voor U kom staan en miskien weet ons nie die volle waarheid van dit wat ons omstandighede nou vir ons wys nie. Maar Here, ons gebed is dat U ons oë sal oopmaak sodat ons U kan sien. Here, want ons weet U is alles. In U is alles anders. In U is daar 'n groter realiteit. Here, ek wil kom bid dat ons beeld verander van 'n Jesus wat net aan 'n kruis gehang het tot 'n Jesus wat ons kan sien as koning, wat 'n kroon op sy kop het as 'n heerser, iemand wat kom en sê ek is die heerser van alles. Ek is die een wat kom gesond maak. Ek is die een wat 'n woord kom gee wat lewens verander. Ek is die een wat kom herstel bring waar daar gebrokenheid is. Ek is die een wat kom wysheid gee waar daar kort kom. Ek is die een wat kom lewe spreek waar daar dood is. Here, ons wil U vertrou dat ons vandag 'n groter stuk van U koninkryk en U koningskap kan sien. Here, ek wil kom bid hierdie brood wat gebreek is. Kom breek dit oop sodat ons 'n openbaring kan kry van wie U is, o Vader. Breek oop. Dit wat U wil hê moet oopgebreek word in ons lewens, sodat ons U kan sien. Ons loof U naam vir dit, o Vader. Amen. Ons vat 'n moment terwyl die worship team ons bedien.